As hy julle 'n goeie middag. Wat het ek vandag vir julle in die winkel? Nou dis baie eenvoudig. Ons praat bietjie dis wintermaande. Ons begin in daai tydperk inkom waar die manne die groot karpe gaan jag. En ons weet mos as die groot karpe gaan jag, lekker koud daar langs die water. Maar daai manne en ons self is mos nie bang vir die koue nie. Ons is mos 'n leeuwêreld. Goed. Kom ek vat julle gou-gou deur. Ek gaan deurvat na ons drie kampsisteme wat ons het. Ons het die Fortress Bivvy. Ek het my base camp en dan het ek my large Jackal tent en soos julle kan sien, die Fortress was op 'n stadium 'n bietjie uit voorraad uit. Ons het weer terug in voorraad. En ja, daai ene is vir 'n ou wat net gou-gou vinnig vir die naweek net wil skiet en gaan hengel. Vat sommer die Fortress Bivvy en as jy nou 'n ou is wat daar vir die week gaan sit of 'n week en 'n half, 2 weke, van die manne, julle ken mos hoe werk dit, gaan sit sommer vir 'n maand. Dan het ons die twee groter modelle en ons gaan vir julle lekker fotootjies neem en vir julle wys hoe lyk hulle binnekant. Hulle is regtig groot hier binne in hierdie een pas twee van my groot groot bed chairs en hy het baie spasie en hy het 'n afdakkie, almal het afdakkies en alles en hulle is van regtig duursame materiaal en hulle is regtig sterk. Ek het nou die base camp het ons nou die dag gaan bietjie opslaan en ek het nou net met 'n naweek met hom gaan hengel en vir 'n naweek dink ek is dit 'n klein bietjie vinnig om hom saam te vat, want hy is nogal lekker om op te slaan. Die Fortress is mos maar daar beter, want hy's net klein en meer kompak. Maar ja, dit is vir jou om te besluit, wil jy hom opslaan vir 'n dag, 2 dae, 5 dae, maak nie saak nie. So kom in winkel toe, kom kyk na ons drie kamp tente vir julle en kom maak self 'n besluit, kom praat met ons, kyk hoe lyk hulle en jy sal self sien dis duursame materiaal, goeie produkte en kyk in die beskrywings aan die onderkant. Ons gaan vir julle prysies opsit. Ons gaan 'n special vir julle doen vir die maand, volgende maand of twee. Sien julle in die winkel.